begin tyd, dan gaan ek vir julle. Okay. So ons het nou hierdie kwartaal wat ons nou praat oor wat het jy om te gee. En ons het nou 'n bietjie al gepraat van is jy 'n giver en is jy 'n taker. Laasweek het ons gepraat van hoe belangrik is dit if you don't have thankfulness, of jy kweek nie dankbaarheid in jou lewe nie, gaan jy ook nie kan gee nie. Want 'n persoon wat uit ondankbaarheid wandel, kan ek sê wat nie dankbaarheid in sy lewe het nie, is entitled, is die hele tyd onvolgenoegd, en hulle voel die hele tyd ingedoen, en hulle voel die hele tyd almal doen iets teen hulle, so hoekom gaan jy dan wil gee? En baie keer is dit as gevolg van seer wat mens gekry het in jou lewe. Maar soos wat ons ook praat met ons genesingskursus is, dit is verskriklik belangrik. Almal van ons het seer, almal van ons gaan deur iets, maar dit is wat jy daarmee doen. En jy kan nog steeds kies of jy 'n ligte persoon gaan wees en of jy 'n donker persoon gaan wees, as ek dit so kan stel. Okay, so nou vanaand gaan ons begin praat oor die basic amper van Christendom. Ons almal ken dit. Hierdie is almal se, ons word daarmee groot, maar ek wil net weer by die core uitkom. Want as ons nie hierdie core gaan verstaan nie, en ek weet nie of dieselfde gaan ons nou stil staan oor by die nie, want die topic, gaan nou vir julle sê waar dit gaan, is so wyd, jy kan vir 'n hele jaar net oor dit praat, jy gaan nie by alles uitkom nie. En dit is, wie is Jesus? Julle, ek dink nie, ons verstaan die diepte altyd, vir wat hy kom doen het nie. En dit is die ultimate gift. En as ons daai konsep nie gaan verstaan nie, gaan ons nooit iets kan gee nie. Of, laat ek dit so stel, ten volle kan gee nie. Want dis net uit die bron van dit wat hy vir ons gebring het, dat ons ooit die ability het om te kan gee. Jy kan as 'n ateïs seker maar bietjie hierso ietsie gee en jy het 'n goedhartigheid en hulle red die diertjies en hulle help die orphans en Riley, skiesie dat ek nou wat hy met jou met hom raas is hy nou jou goed verweet. Anyway, en dit is well done en mooi en allerhande mooi dit foundations en alles maar op die ou einde gaan dit oor fame en oor geld en korrupsie en naderhand is dit so 'n daar's nie altyd opregtheid nie. Daar's nie altyd purpose hier. O, julle, sê vir bly. Okay. So, Jesus is ons grootste gawe. So kom ons lees 'n bietjie. As mens nou gaan kyk, nie, en ons gaan bestudeer nou net Jesus, nie. Hy's van Genesis tot Openbare. En wat die Jode nie eers gesien het nie. Hulle skryf letterlik van hom in die Ou Testament oor word hy gemention, maar hulle kon dit nie eers sien nie. Dit is reg voor hulle. Anyway, dit was so obvious. Al die profeseë was so so duidelik. En hulle het die skrifgeleerdes het dit hier, maar aan die ander kant, die Here het dit as prys so gemaak. Want nog steeds in dit, soos die nog gepreek het Sondag, is dit hoe hy sy wil kom wys het. Soos Judas, hoekom het Judas gedoen wat hy gedoen het, en al daai dinge. Okay, maar kom ons kom terug by, as daar nou een persoon is, wat vir Jesus so mooi beskryf is dit Johannes. En as jy net begin, en hy was die lig, in die begin was die lig, en hy verduidelik so baie van dit. Maar ek gaan nou net een versie van die duisende versies lees, want ek sal die heel aand net lees, as ek dit net uit Johannes uit moet aanhaal. Maar kom ons vat nou Johannes 6:33, een van die duisende verse, wat hy sê, en dis Jesus wat praat, en hy sê, hy verduidelik Jesus, for the bread of God is he who comes down out of heaven and gives life to the world. Nou as jy daai hele Johannes 6 van daar af lees, verduidelik hy die hele ding van hoe hy die brood van die lewe is, en hoe hy kom lewe gee het, en hoe hy uit hom, the springs, wat ons nog die hele tyd praat van die boom, en die lewe, en waar ons moet lewe tap, en ons kan nie, daai vloei van 'n rivier, wat ons gesê het, van giving and taking, van ons moet vir mekaar gee, soos 'n rivier, we cannot give it, if we don't have the breath of life in the river. So jy kan die rivier hê,
Maar as die gees nie in die rivier is nie, kan hy troebel water wees. So dis God se gees wat dit lewe gee vir ons gee. En dan kan jy ook gaan kyk van Jeremia oor en oor, Jesaja oor en oor, is dit wat hulle hom geprofeteer het. Dawid skryf letterlik Psalm 22, Jesus, geprofeteer hy Jesus aan die kruis, soos op 'n druppel, hoe amazing is dit. Jakob het met hom gefight, daai stoei, dit was letterlik Jesus, en met mense gedink het, dis 'n engel. In die vuur, die 3 manne, Jesus het hom gaan red. En hulle het dit beskryf as 'n engel. Mense dink is 'n engel, maar dit is eintlik God self. En hoeveel keer sal mense neerval sê, my Lord, en dan is dit, ek is nie altyd, dis partymal engele gewees, maar dan is dit Jesus, wat letterlik aan die mense verskyn het. En wat vir my so amazing is, ek dink nou net sommer nou aan iets, waar mense sê van, maar hoe gaan almal ooit van Jesus hoor? En van 2000 af was daar verskriklike fenomena wat gebeur het, en oor en oor en oor, nou nog sal jy getuienisse hoor, van Jesus, wat so aan die moslems verskyn. Van Iran tot Egipte, all over the world, wat hulle drome kry. En dan sê hy, who are you? Dan sê hulle, I am the son of God. You know me as Isa, the prophet. But I am the son of God. En hoe hy letterlik homself reveal. En dit is wat so amazing is. Dit is net fenomenaal. Mens kan nie eintlik genoeg praat oor wie en wat Jesus is nie. Want as ons nou moet ook net hierdie hele konteks weer moet verstaan van, ons is in 'n donker wêreld, en ek weet nie of julle dit agtergekom het nie, maar hierdie jaar was daar 'n shift in die gees. The darkness has increased heavily. Jy kan sien, want kyk, life and godliness restore. Dit groei, dit gee lewe. Daar's orde, daar's respek. Daar's dinge werk net. En net ewen in dit wat ons kyk, ek meen kyk hoe lank is ons gras hier onder in die parkie, die gate in die paaie, die drade, jy kan nie staan môre glo daar by julle daar een straatjie hang die drade so, jy kan nie daar ry nie. Daar het mense ingetrek in die dammetjie met tente. Okay, ja, maar anyways, wil nou nie daar, net as ek en Danel, ek en sy so in die oggende ry, hulle begin so oor die government praat, dan sê sy, oeg nee, ons wil nou nie daai luister nie, dan sit ons net musiek aan, ons is nie lus met dit nie, want dit maak jou net bietjie meer negatief, en die ding is, we still need to search for the light, want dan ry jy so, en jy sien, hierdie mense op die paai het nie lisensies nie, ry voor, ek weet nie, ek kan elke dag sien ek reg voor my, hoe ongelukke net gemis word, dan sien ek hoe jaag hierdie ou voor hierdie ou, en dan sê, soos Here bewaar, en dan is dit net soos, dit was nou amper, maar in elk geval, so darkness is increasing, evilness, selfishness, ek meen, ek staan nou in die ry, nou kom ek, nou is ek besig om vir iemand 'n voice note te los, hier kom staan 'n man hier agter my, van in 'n klerig is, hy begin skree kliphard, praat hy kliphard, laat ek my voice note moet stop, en delete, want hy skree so, dat hierdie persoon my nie kan hoor nie, en ek delete dit nie, maar, en ek los dit toe dog, ek laat hy nou maar praat, nou sê dog ek so 'n attitude gegooid, maar ek doen toe nie, iets sê nie vir my bly net rustig, en ek staan net in die ry, en die volgende oomblik begin hy, uit eers in 'n ander taal gepraat, begin hy te shout, I may shout, maar dit klink letterlik of vir die ou begin manifesteer, nee, en stop with your attitude, en alles, en ek weet nie, en ek draai so om, ek sê vir hom, are you talking to me? En hy skrik op sy gaai af, hy sê, no, I'm talking to the phone, en hy begin sommer stadiger te praat, en weet jy wat, toe kom ek ook agter, you must intimidate the darkness, want hulle wil jou intimideer, but greater is he that is in me, as he that's in darkness, en dit is lig en duisternis. Dis nie kleur van color van skin nie, dis al waar dit gaan. So Efesiërs 2 vers 8 sê vir ons, for it is by free grace, God's unmerited favor, that we are saved, delivered from judgment, and made partakers of Christ's salvation through our faith. So dis waar dit begin. It's a gift of God, en deur ons geloof aktiveer ons die salvation. Okay, so ons verstaan wat salvation is, maar verstaan ons regtig. And the salvation is not for yourself, for your own of your own doing. It comes not through your own striving, but through the gift of God. En daar's die eerste key vir ons. No striving,
Nou performance, glad nie meer to-do list, ek moet dit en ek moet die hele tyd bewys wie en wat nie, it's just a gift. En wat ons moet doen is in humility neer te val en te sê, Here, I surrender all en ek aanvaar dit 100%. En dis ook die groot ding in ons hypergrace society, en ons het nou 'n paar daaroor gepraat, waar mense so gefokus is om, the grace of God, ja, dis die een stap, maar hulle vergeet die ding van true repentance. Ons moet dit altyd onthou, daai gift word geactiveer when you start living in true repentance. Anders te misbruik jy die gift wat die Here vir ons gegee het. Nee? So die vraag is, wie is Jesus vir jou in jou lewe? En weet hy vir jou, wat is die werklikheid van Jesus vir jou in jou lewe? En ons het bytelmal 'n prentjie in ons kop, nee? En weet julle wat so hartseer is? Dat daai hele ding van hulle sê, you will not create a God in your own image, en in vandag se lewe dien mense Jesusse, maar dis nie Jesus wat die seun van God is nie. En dis hartseer. Want hulle create 'n Jesus wat by hulle siening pas. En wat by hulle sonde inpas. En by hulle lewens, die narcissistiese, selfsugtige lewe, create a God that will suit my needs. So dit is wie is Jesus vir my, eerder as wie is Jesus. Verstaan? So, hoe sien jy hom? Want hoe jy hom gaan sien, gaan 'n direkte invloed hê in hoe jy jou self gaan sien en hoe jy in autoriteit gaan staan. Want onthou, ons is eerstens in God se Maddie. Sy gaan nou vir ons help met ons Riley's weer. Sjoupie se gaan hom nou. Tony, hy lê nou lank. Ek gaan nou watch nou. Sy watch. Anyway, so die ding is, ons is in God se beeld geskape, nê? So toe die sondeval gekom het, wat het gekom? Guilt and shame. So ons beeld was beskadig. En van toe af struggle mense met rejection and the low self-esteem. Jy kan nie, maak nie saak wie jy is nie, you will struggle with it. En vir ons vrouens, as meer as ooit tevore. Tot die dag wat jy weer ontdek het, wie daai kyk ons maatjie Maddie. Kyk vir Maddie. Kom Ray. Kom Ray. Riley, kom. Riley. Kom. Ag, toe maar los op Maddie, hy's so right nou. Sjoutjies. Ek as jy lê kan nie dop nie. Okay. So met ander woorde, toe Jesus nou gekom en hy dit gaan rekonsilieer, sodat ons weer die oorspronklike image kan terugkry. Is dit nie amazing nie? En ons mis dit partymal, Rileytjie, as ons nie hierdie ding besef nie. So tot jy nie 'n openbaring gekry het vir wie Jesus vir jou is nie, dan gaan jy 'n mispersepsie hê oor jou identiteit, wie jy is, en baie mense het hierdie prentjie van, soos hulle sê, Jesus is hierdie Swedish model, en die hare waai so, en hy's net sag, en hy's net liefdevol, en hy's net hierdie prentjies wat hulle so teken van hierdie Michelangelo van die kindertjies wat by hom sit, en hy's net sag, en hy's net gentle. Oh my word. Ek kyk, hy was die lam. Ja. En nou hy gesterf het. En wat hulle nie verstaan nie. Oh, nee. Oh, dat ek Maddie. Jy moet he's coming back. Oh, ekskuus, ja, tog. You as distracting.
anyway, okay, kom ons kom weer terug. So die ding is, hy was nie lam nie. Riley, kom uit. Jy gaan nou uit. Daar's sy. Uit. Daar's sy. Okay, laat ek eers weer my storie uitkom. Riley, jou stouter. Okay, anyway, so Jesus was die lam, okay? En toe was hy die perfect lamb, wat vir die Passover geslag was. En toe hy daar opstaan, toe het hy opgestaan as die leeu. En dis wat die mense nie verstaan nie. En dit is die Jesus wat nou langs die Vader sit. So hy was meek and mild and gentle, maar ook nie so nie. Check bietjie hoe hy met die Farisees gepraat. Check bietjie hoe hy met die skrifgeleerders. Hy het nie op hom nie, hy het boundaries gehad. Hy het die boelies vasgevat. Hy het nie net gesê, okay, laat hulle maar, hy het vir hulle gesê, ag julle arme mense, hoe dom is julle. Ek het dit nou nie seker so gestel nie. Whitewash walls. Okay. Others. Daar's hy. Dis seker nog others. Okay, so Kolossense 1 vers 12 tot 14 sê vir ons, giving thanks to the Father, who has qualified and made us fit to share the portion, which is the inheritance of the saints, in the light. So eerstens, omdat Jesus vir ons gesterf het, nou is ons heirs, en nou kan ons deel wees aan al die blessings, al die beloftes, wat die Here oorspronklik vir ons gehad het. So dis nie dat ons die hele tyd net hier moet suffer. Ja, ons gaan suffering hê, en dan onthou, dis wat ons ook altyd praat van good pain, en goeie en slegte pyn. Slegte pyn, as jy die hele tyd arme en ek kan nie nou nie, en jy laat mense oor jou trap, en jy laat mense jou misbruik, dis nie veronderstel om, jy moet nie daai pyn ervaar nie, want jy gaan die hele tyd aan 'n pyn wees. Maar goeie pyn is, jy staan op vir dit wat reg is, en mense reject jou. Dan sê dit soos, ek's okay daarmee, dankie. Ek staan vir dit wat reg is, maak nie saak wat nie. The Vader has the, nou hoor hierdie stukkie is wat ek wil uitkom. Dis nou Kolossense 1 vers 12, van vers 13, 14. The Father has delivered and draw us to him. So dis die tweede ding wat ek moet doen het. Hy het eers hy vir Jesus gegee as 'n gift. Tweedens het hy gekom om ons te deliver en om na ons toe te trek. So dis die derde ding. Ons gaan eers kyk na die deliverance. Out of the control of the dominion of darkness and has transferred us into the kingdom of the Son of his love, in whom we have our redemption through his blood, the forgiveness of our sins. So daar's soveel power eintlik in hierdie stukkie wat hy net vir ons sê, okay, so hy het ons gekom deliver out of darkness. So letterlik het hy gekom en hy het ons bevrou van die donkerte. So is nog steeds in die donkerte, ja, maar now we have dominion over the darkness, want Jesus het gekom, hy het gesê, give me those keys. En hy het daar ingeloop in die dood, en hulle het gesê, wat maak jy hierso, kom as jy hier, want hy was in die doderryk, hy het die sleutels gaan haal, en gesê, nou het ek die dood oorwin. So geen mens hoef na dit, weer na die doderryk toe te gaan nie, en dit is die hartseer van die hele verhaal. Niemand is veronderstel om in die doderryk in te gaan nie, behalwe die demone en sy engele. Maar nou kies mense intentioneel om teen God te draai. Hulle kies dit. Dan dink hulle, wow, ek gaan nou cool wees, daar saam met die duiwel, baie geluk hoor, mag jy maar lekker kry vir jouself. Ons is hier om enige demoon, wat die mensdom haat, te fight en om te wys wat sy toekoms is. Okay. Galasiërs 1 vers 4 sê vir ons, who gave and healed himself up to atone for our sins. So hy sê, dis waar hy die lam was. He healed himself. Hy het homself opgegee. Narnia, daai sien van Narnia van hy leeu, dis die beste verduideliking. Waar hy net so, niemand kan dit verstaan nie, hoekom gee hy hom net homself? En dan na die tyd, it makes sense. Even terwyl dit gebeur het, hy sê op 'n stadium, ek lees hierdie week ook, hy sê op 'n stadium vir die fariseërs, julle gaan die dag as ek gekruisig is, dan gaan julle verstaan dat ek die seun van God is. Hy sê, julle gaan dit nie nou sien nie. Maar daai dag, en daai oomblik wanneer dit gaan gebeur, then you will get the revelation. So alles in sy tyd ook. Dit was veronderstel om te wees, is wat dit was. Dan sê hy, for our sins, and to save and sanctify us, in order to rescue and deliver us from this
present wicked age and world order, in accordance with the will and purpose and plan of our Lord Jesus Christ. So letterlik het hy vir ons die autoriteit nou gegee om oor demone te heers. En ongelukkig, omdat ons nie verstaan hoe dit werk nie, doen ons dit nie altyd nie. En dit is daar, waar jy letterlik in jou eie lewe en ook mense om jou wat demonies is, kan aanspreek en sê, ekskuus, nou gaan jy jou mond hou. En of wat ook al die situasie is, ons het al baie interessante situasies gehad, maar in elk geval, maar hulle moet maar hardloop, hulle is bang. Okay, dan in Galasiërs 3 vers 22, julle wil nie weet wat se sport ons al hier gehad het nie. But the scripture picture all mankind as sinners, shut up and imprisoned by sin, so that the inheritance which was promised through faith in Christ Jesus might be given, released, delivered and committed to all those who believe and adhere to it. So met ander woorde is, daar was 'n belofte, maar as gevolg van die sonde het dit ons geskei om dit te kan inherit. En dis hoekom dit so belangrik is dat mense hierdie hele ding moet verstaan van repentance. Want as jy 'n lou Christen is, of jy is 'n valse convert, of jy is 'n grace Christian, wat beteken jy lewe net soos wat jy gelewe het, want ek het in die kerk groot geword. So ek ken my Bybel, ek gaan kerk toe, ek worship as ek moet worship, maar die res van die week lewe ek net soos wat ek lewe. That's not Christianity. Dis vals. Dit is tweegesig. Dit is hypocrisy next oomblik. En die ding is ook, dis juist dit wat die wêreld afsit. En dis juist dit wat die Christendom so sleg maak, want nou is jy 'n vleeslike Christen en dan sê mense, as dit 'n Christen is, wil ek nie 'n Christen wees nie, menta, maar het jy nie verstaan nie, dit is nie dat dit help nie net jy sê jy is 'n Christen nie, you must live it. Want die sonde is wat ons keer om in volheid te lewe. So nou, wat is nou die verskil? Die verskil is die dag as jy regtig tot bekering gekom het en jy het repent, en jy kry 'n nuwe natuur, dan wil jy nie meer die party doen nie. Dan wil jy nie meer die gesuip doen en die dit en die dat nie, dit wilg jou. Because you've got a new nature. Jy was altyd 'n zebra en jy het gras eet. Nou as jy gras eet, dan verstik ek kan nie meer die weed doen nie. Dit was 'n grappie. Anyway, en nou is jy 'n lion en jy moet nou vleis eet. En dis waaroor dit gaan. En dan alleenlik, dan begin jy te verstaan die image, en wat dit is die prys wat Jesus kom betaal. Skus ek kraak 'n bietjie oor ons kamer is. Okay, so die tweede ding soos ek gesê het, wat Jesus vir ons kom doen het, is ons bevry van sonde en vergifnis. So ons is nou vergewe, and now we are in right standing with God, en dit is dan die volgende stap. En dit staan vir ons in Kolossense 1 vers 20. And God purposed that through His Son, all things should be completed, reconciled back to Himself, whether on earth or in heaven, as through Him the Father had made peace by means of the blood of His cross. So met ander woorde, gaan ek nou vir Cecile, so met ander woorde, so deur die bloed, het Jesus ons sonde weggewas, maar ook, ons het dit altyd so verhaal het, my tannie altyd, ek kan nie daai storie lekker onthou nie, maar sy het so prentjie wat sy geteken het, dan staan jy nou hier, dan sit nou die mannetjie wat nou, dan het jy nou die valley, en dan is God nou hier, dan kom jy nou die kruis, en sy hele so verduidelik, en hoe die kruis weer kom, dat jy kan oorstap, dat jy weer kan reconcilieer met die Vader. En nou kyk die Vader nie meer vir jou vir wie jy is nie, en dit is waar die mispersepsie kom van, just come as you are, for sure, but then just come as you are, en sê, Here, ek is 'n sondaar, and then you lay it at the cross, en nou kyk hy deur die bloed van Jesus, gaan ons foute maak? Verseker, gaan ons slip? Yes, maar gaan ons intentioneel in sonde inloop? Nee, ons wil nie meer nie, and that is the difference. En so, dit is, daar's 'n ander skrif wat ook sê, and His blood continuously wash us, nee? So, dis konsepte wat ons so goed ken, maar dan die derde ding wat Jesus kom doen het, is, hy het ons dan, ons verhouding met die Here kom herstel. Want God se naam is letterlik in ons DNA geskryf. En as jy nooit daai connection
weer gaan herstel nie, gaan jy altyd 'n missing link hê. Jy gaan altyd wonder, jy gaan die hele tyd hierdie longing hê vir belonging, maar jy gaan nêrens belang nie. Jy gaan altyd soos 'n buitestander voel en altyd voel ek's anders as ander mense. Jy gaan altyd soos 'n weeskind voel tot jy gaan ontdek ek is accepted en nou is ek nie meer orphan nie. I'm adopted in God's kingdom. And now I'm part of his kingdom. En dan alleenlik gaan jy hierdie vervulling begin soek in jou lewe. En ek weet hierdie I'm preaching to the crowd. Hierdie is baie elementêr, maar dit is vir my belangrik dat ons hierdie konsepte net weer moet besoek. So God soek eerste verhouding met elke liewe een van ons voordat ons to-do lys het. En hoeveel keer gaan ons oor in daai to-do lys? Dan as jy weer kyk, dan is jy soos, Here, help my met hierdie by die werk, help my met daai ene dit, en help my met daai en amen, en dan gaan ons, nie? En hoeveel keer dan klik ons, waar het ek gaan sit en sê, Here, wat het U op die hart vandag vir my? Here, wat wil U wys vir my vandag? Wat is daar, wat eintlik in my binne staan, wat nie okay is nie, wat ek aan moet werk? Ons het nie tyd om oor hierdie goed te dink nie. En dan mis ons daai diepe verhouding. Dink so ook bietjie, as jy nou met jou man praat, of met jou vriendin praat, of met jou kind praat, en hulle op die foon, en hulle scroll, en hulle, dadelik voel jy disconnect. En dis wat ons doen, as ons net so, by the way, met die Here praat. Dis is dit, by the way, do. En ons gaan sit nie, en ons wag. En ek self skuldig, wag. Kyk, wat wil U vir my sê? Wat is dit wat U vir my wil openbaar? Kolossense 1 gaan nou aan, en van vers 22 sê dit vir ons, Yet now has Christ reconciled you to God in the body of his flesh through death, in order to present you holy and faultless to the Father in his presence. And this he will do, provided that you continue to stay with in the faith of Christ. So hy gaan dit aanhou doen. Wat is die vooreiste? Dat jy continuously stay in the faith. So met ander woorde, baie keer dan begin ons te twyfel, want ons kry seer. En dan sê ons, hoekom het God dit toegelaat? En dan begin ons 'n bietjie te twyfel. En dan van, o Here, ek het nou geld nodig, en jy weet, ons het finansiële struggles, wat gaan nou hier aan, hoekom help jy nie, hoekom, en dan kom die bietjie twyfel. En dan begin ons geloof te verloor. En dis hoekom ons moet konstant sê, I don't care what I see, I trust. Ons moet 'n blind faith hê. Maak nie saak wat nie. En dan elke keer moet ons vir onsself sê, wat het hy maar ooit teleurgestel? Nog nooit. Hy was nog elke keer daar, so kom stres ek jou little faith. Well grounded and settled and steadfast, not shifting or moving away from the hope which rests on and inspired by the glad tidings, the gospel, which you heard, en dan gaan hy net aan. So, dis die standvastigheid. Here, ek sal U vertrou met my hele hart, maak nie saak wat nie. Daai gee mens vastigheid. En as jy vastigheid het, dan kan mense begin kyk na jou, en dan kan jy begin 'n bron wees van hoop vir ander mense. Want as jy die hele tyd, wat gaan ek nou doen? Niemand gaan, almal gaan vir jou weghardloop, verstaan nie? Dis hoekom ek sê, as ons wil givers wees, en ons wil iets gee vir mense om ons, dan moet jy begin standvastig wees. Jy moet op 'n plek kom wat jy sê van, okay, I know, julle calm down, we've got this. Ek ken die koning, jy weet, en ek weet waar gaan ons die bron kry, en jy moet hy standvastigheid hê. 2 Korintiërs 1 vers 10 sê vir ons, For this is he who rescued and saved us from such a perilous death. So dis die volgende ding wat hy gedoen het. So 4 het hy ons gered, letterlik, uit die dood. And he will still rescue and save us. In and on him we have set our hope that he will again rescue us. Nou verduidelik hy dit nou in die Amplify. Okay. So in die 5de ding wat hy kom doen het, is hy dan as gevolg van dit, so dit is hierdie stappe. So hy het eerstens ons kom red, tweedens het hy vir ons van die sondes vergewe en vergifnis, en dan het hy ons gereconcile, en van die darkness deliver,
reconcile met die Vader, dan het ons gered van die dood, en as gevolg van dit, wat kan ons sê? Vryheid en vrede. Want hy is op die ouende, the Prince of Peace. En as jy daai ontdek het in jou lewe, then you will have peace in the midst of the storm. En dan kan jy maar slaap. En dit, slaap in die boot. Okay, so en dit is ook daar waar mense dan moet begin agterkom. Dit is waar jou mindset gaan begin renew. Waar jy vroeër gedink het as 'n victim and a slave, dan begin jy 'n mentaliteit kry. Dis wat ek bedoel het van, jy begin te verstaan wat jou autoriteit is. Jy begin te verstaan wat is joune. Jy begin ook te verstaan, jy hoef niks vir niemand te bewys nie. So jy begin weg te loop van fights wat nie meer vir jou, ek hoef nou niks meer vir hierdie ene te bewys nie. Love you to bits, have your own day, en jy beweeg net aan. Jy is nie meer kleinserig nie. Jy word nie meer rond hierdie kant toe en daai kant geskommel nie. Jy is vas. En waar ook al jy is, mense kan op jou vertrou. Jou ja is jou ja, jou woord is jou woord. En dit is wat ons moet wees. In hierdie onstabiele menswêreld waar jy nie integriteit of respek of waarde mee verstaan nie, you start understand value again. Because you are valuable, nie as gevolg van dit nie, maar oor wie sinne jy is. So waar ook al jy dan gaan goedheid en guns jou volg. En gaan 'n blessings wees. Want jy staan ten spyte van wat om jou aangaan. En ek wil afsluit in Galasiërs 3 vers 13 wat vir ons sê, Christ purchased our freedom, redeemed us from the curse of the law, by himself becoming a curse for us. For it is written, cursed is everyone who hangs on a tree. So Jesus sê tot en dit is hoekom hy, julle, ek dink nie ons besef wat hy Getsemane, wat is op sy Getsemane, so die gat in die Getsemane moes beleef het, toe hy bloed gesweet het, en dat hy tot daai vrees, want hy het besef, ek dink nie ons besef wat hy alles op hom moes gedra het nie. Hy moes die curse en sondes en pyne en siektes en elke liewe ding moes op hom gedra het. So we don't have to be cursed anymore. Ons kan vry wees. Ons kan lewe. En aan die laaste skrif is Galasiërs 5 vers 1. In this freedom Christ has made us free. Completely liberated us. Stand fast then and do not be held, ensnared and submit again to the yoke of slavery, which you have once put on. So nou sê hy, we've put on slavery. Wanneer put ons on slavery? Is wanneer ons begin, ons moet werk, ons moet perform, ons moet bewys, nee? Ons moet beheer. En die oomblik is jy sê, Here, this one is out of my control. Ek kan nie beheer wat mense met my doen nie. Ek kan nie beheer wat met my gebeur het nie. Ja, dit was nou, dis soos Piet sê, dit is wat dit is. Nee? Maar ek kies to give it to you. Jy weet die beste, of jy weet die beste. Jy weet wat gaan werk en wat gaan werk nie. So hoeveel Christene lewe nog in slavery? In 'n slave mentalship of mentaliteit. En dis hoekom daai give me, weet, hulle kom na die kerk toe, jy moet vir my gee. Hulle kom demanding en dit gaan oor my, en even in hulle getuienis is dit me, dan sit soos in baie getuienis, but it's all about me, kyk hoe oulik was ek, en kyk, even in dit is performance, dan sit soos, en die ding is op die ouene, ons moet in humility, ons moet in opregtheid, en ons moet, Here, ek is niks sonder Jesus en wat Jesus vir my gedoen het nie. En hy het ons nie gemaak om in lack te lewe nie. Soos nou hoor ek ook hierdie liedjie, so country song, dit is vir my so mooi. Nou praat hy ook, en dan sê hy iets van, ek is nie ryk nie, maar ek is ook nie arm nie, bedoelende, dit wat ek het, it's plain and simple, and I'm happy.
So dit gaan nie oor die baie of die min wat ek het nie. Dit gaan net om my niets aan met. En is dit nie so mooi nie, dis daai attitude, en dis waar jy kan lewe. Maar ons moet elke oggend dit gaan kies. Gesê, Here, ek gaan fokus op, I've got enough. Ek het hierdie blessings. Wat is dit wat U vir my gegee het? Ek het vryheid, ek het vrede, ek het lewe. En as ons dit elke dag in ons lewe kan vasmaak, dan begin ons fokus te skuif oor dit wat ek moet kry, of dit wat ek nodig het, eerder as om, wat het ek? En met dit wat ek het, wat kan ek gee? En dis hoekom ek sê, mens moet terugkom by die, want as ons nie eers besef het wat Jesus vir ons kom gee het nie, weet ons nie eers wat het ons om te gee nie. Ons het alles om te gee. En die Here, die mense het hierdie nodig. Hulle het nodig om te weet jy wat, jy's nou oorweldig, want daar's duisende skuld en dis hierdie probleem op daai probleem met, soos ons nou gepraat het, jy's dalk siek of jy het hierdie siekte of dat, en kyk, ons is nie vrygemaak van siektes nie, soos ons nou nog gesê het, hierdie liggaam is maar weak en hy het maar sy dinge, maar even in dit, Here, I will stand and I will worship. Even in that, I will choose joy, freedom, peace. En dis hoekom ons elke dag moet peace kies. Want as jy net die uitry, is dit wolwe wêreld, julle. Dat is soos elke keer hierdie top junkers, as ek kom met hier so, julle daai mense, ek weet nie, hulle kan nie oor daai berg hier ry nie. Anyway, bless hulle, vandag ook, woeps, sy besluit net, in spitsverkeer, nee, ek gaan nou omdraai, sy stop daai hele top junkers nie. Me and myself, ek meen die volgende, net so 'n paar treetjies aan, is daar eintlik 'n inhaampietjie wat, maar I don't care about people. Ek doen net wat ek wil, wanneer ek wil. En dan sê dit net, okay, Here, bless haar, gelukkig het niemand hier vasgery nie. I will show kindness. I will show grace. Baie moeilik is, want we choose to have peace. Maak nie saak wat ons ook gaan doen. Okay, kom eens.